Goeiemôre. Mense, ek wil net vinnig iets praat en dan kan jy bid en met dit maak wat jy voel. Maar asseblief, ek wil net baie vinnig met jou daaroor gesels. Hier's nood buite. Nou kom ek noem net gou 'n paar nood op. Daar's aborsie nood, 1200 'n dag. Daar's droogtehulp, dankie vir almal wat altyd vir droogtehulp ondersteun. Daar's geweldige droogte by baie mense en ons dink altyd as 'n boereplaas dis fyn. Maar hy't nodig. Daar's droogtehulp nodig. Dankie vir die mense se afdeling wat dit doen. Daar is hulp nodig om by huise kos af te gee. Ons het self so deur Tannie Meismals so 'n situasie. Ons het geen milies nou nie, so daaroor kan jy ook bid. Maar daar is nood in baie afdelings. Skool, ek sien Devin Hofmeyer maak vir skooltassies. Kinders wat nie het nie, in nood, in potlode, gaan help hulle asseblief. Daar's nood. Oral is daar nood, maar mense, een van ons grootste nood wil ek net gou aanspreek. As ouers wat stikkend en gebroke is omdat hulle kinders op dwelms is. Ja, ons kan sê die sleg ding en dit en dat en dat. As ouers wat my daagliks bel, 20+ oproepe, goeie mense. Ja, jy kry jou tablet en jy kry jou ouer wat sit en syp en drink en dan wil hy sy kind moet reg kry, jy kry dit, maar daar is ouers wat opreg, hulle is goeie mense. Daar's wedergebore ouers wat dit oorkom. Dit is 'n nood in ons land. Die narko-terroriste is los in ons land. Dit is soos Mexico en Texas. Soos Mexico. Dit is soos Venezuela. Ons het kartels in hierdie land. Ons mense ly. Ons polisie, die meeste, baie goeie polismanne het ons, is korrup. En hierdie narko-terroriste oorleef. Maar mense, weet jy wat, ek moet daagliks nee sê vir ouers om hulle kinders na ons toe te stuur. En dit oor geld. Nou kan jy my sê, man, gaan in die geloof of doen dit of doen dat. My vriend, ek pyn nie. Ek het ook klein kinders wat ek wil vir 1% koop. So, ja, ek kan nou maklik sê, man, dis jou kinders wat dwelm sit, sorg dit uit. En dit is so. Een ouer met sy kind kan in die gemeenskap by mekaar maak en ons help, as wat ek moet vir 50 kinders hier brood neersit, in sorg, in krag, in alles. Maar hoor hierso. Ons het 'n wonderlike konsep. Ons het vandag gemeentes oor hierdie land en buiteland. Ons het bedienings binneland en buiteland wat kom, die ouetjie het ingekom as 'n dwelmhou. Hy het gedraai of 'n issue of iets. En ons het die Bybelse manier gaan maak disippels van al die nasies en hulle het disippels geword. Hulle het beraders geword, hulle het evangeliste geword. So, dank die Here, ons maak nie net mense skoon nie, en vry kom hulle deur die Heilige Gees nie. Nee, hulle gaan en hulle doen iets en ander kom ook vry. Dit is wat The Miracle Place en by School of Fire gebeur. Eerste maand kom hulle, werk in hulle issues, dan gaan hulle oor en hulle studeer. Ons is nie 'n rehab nie. Ons is 'n opleidingsentrum. Ons help mense wat stikkend is daar buite, hulle kom in en dit. Maar mense, oor die 20 oproepe per dag wat ek hanteer, is ouers wat sê, ek wil so graag my kind stuur. Nou ek moet nie sê, ek kan nie onverskillig wees en ja sê, tans die wat ek het 40 uit, 5 betaal seker. Maar die feit is, ek kan nie ja sê, en dan kry daai kind die kos op die tafel nie, en dan hardloop Facebook vol. Die kind het die kos nie, die kind het nie 'n konversie, die kind het nie 'n warm stort nie. So, ek het 'n nood, en nou sê ek vir jou reg uit my nood. Ek wil nie nee op 'n telefoon sê nie. Ja, ons gaan nog steeds beoordeel, want as jy vir alle mense net sê ja, inkom, en 'n pa en 'n ma kan aanhou drink en rook, en hy hoef nie R10 uithaal nie, dit is ook 'n ewel, en dit help niks nie. Jy leer nie iemand om net 'n vis te kry elke keer, jy leer om vis vang. So, dit moet ook gebeur. Maar tans
Voorheen het ons St. Churches gesoek, kerke wat sal stuur, en as daar nog is, vraag asseblief, want ons maak van 'n drug addict 'n sendeling. Ek soek besighede en mense wat dit het, om my te bel vandag en in die toekoms, en sê, Rooies, jy weet, so R5,000, dan kan ons iemand warm water gee, ons kan vir hom kos gee, ons doen toere. Ons is nog onder, ons laat ook by, daar is mense wat bygee, so daar kan, vir R5,000. As dit in jou vermoë is, soek 40 mense, wat R5,000 'n maand kan gee. Of, jy sê, ek kan nie R5,000 gee, maar ek kan 1,000 gee, ek kan 500 gee, dan maak ons dit met as ons die 40 gee, dan maak ons met 200 mense wat R1,000 gee of iets. Maar ek vra reguit, en noem het bedel as jy wil. Het gaan nie in my sakkie, het gaan nie vir salarisse nie, het gaan vir 'n kind, wat sy ouers swaar kry. En ek sal hulle, jy kan my vertrou, ek sal 'n ouer wat geld het, hy moet betaal. En 'n ouer wat glad niks, hy sit te syp en doen net wat hy wil, los dit aan my hoor, ek sal laat hy sy sigarette stop en geld gee vir sy kind. Ek sal nie laat ons mors nie. Maar mense, ek het dit nou regtig nodig. Ek het mense nodig wat sê, ons besigheid, kom met R2,000 'n maand van nou af, want die ouetjie vat jy mos en hy raak later 'n sendeling. En jy raak deel van sielewen. En God sê in Spreuke, hy wie siele wen is wys. Ek vra dat as jy belangstel, dat jy vir my sal 'n WhatsApp stuur. En as ek nie die WhatsApp in 24 uur antwoord nie, sal jy my asseblief bel. Want ons kry baie WhatsApps en dan sien ek dit nie. Maar ek vra jou vandag, as dit in jou vermoë is net vir R10, dankie daarvoor. Ons moet mense oplei. Ons moet toere gaan. Ons leer hulle. Weet jy wat is lekker van ons toere? Hulle wen siele, terwyl ons hulle leer hoe om siele te wen. So ons doen 'n dubbele ding. Ons wen siele in 'n dorp, ons het mannekrag om die traktaatjies uit te deel, die 40 wat deur hardloop, plus ons lei hom op. Raak nou betrokke by School of Fire. Vra jou reguit. Besighede, stuur dit vir jou besigheid. Wys dit vir jou baas by die besigheid. Ek vra jou, jy sal saai waar mot en roes nie verniel nie. Jy sal by 'n baie goeie plek saai. Bel myself, kom kyk School of Fire self. Kom kuier, loop hierso en kom kyk wat doen ons. Ry saam met ons waar ons siele wen. Kom kyk of hier iets snaaks aan die gang is. Facebook sal altyd vol wees van iemand. Vanoggend weer interessant, moet ek oor Woude kom kla, en ons het 5 dae vir hulle e-mails gestuur, hulle reageer nie, so ons moet kla. Matteus 18 sê ook, jy praat eers met homself, daarna roep jy die ouderlinge en daarna die gemeente. So ek is nou by Facebook om te kla. En dan bel hulle gewoonlik en dan haal ons die post af. Maar die ou sê, hou op kla, 'n mens breek nie ander af nie. Ek breek nie vir Woude kom af, hulle het self nie. Hulle job, ons storing staan stil, ons moet siele wen. Die ouetjie wat die video's moet plaas vir kruiskyk kan dit nie damp hê in nie, want Woude kom werk nie. Nou, toe gaan kyk ek op hierdie ou se profiel wat klaar. Sommige die eerste profiel klaar, kyk hoe lyk die swembad in hierdie dorp. Mense is interessant. Hulle mag klaar, maar jy mag nie. Ai tog, weet jy, sukkel kom ons vat ons oë nou daarvan af weg. En ek wil vandag vir julle sê, versterk ons hand. Jy kan my kom kyk, jy kan my kom. Ek het 'n track record vir 33, amper 34 jaar, wat ek werk met dwelms, wat ek werk met mense, en ek sê nou vir jou, by ons is nie kansvatters nie. Ja, van ons studente is kansvatters van. Hulle loop weg, hulle doen dit. Ons is nie kansvatters, ons help hierdie ou, ons huil saam met hom, ons lag saam met hom, en ons stry saam met hom. Ons speel nie. Ons fight dat iemand moet regkom. Ons is nie slappie. Maar as ouers, vanoggend weer 'n ma, sy 2 kinders groot gemaak, 17 en 20. Van Koffiefontein. Ek moet toe vir haar sê nee. Ek het nou nie vir haar nee gesê nie. Maar toe besluit ek, nou gaan ek vra. Toe sê ek vir haar, bel my weer Vrydag. En toe het ek in my mind, iemand sal opstaan. Maar ek vra vandag, skaamteloos. Ek gaan hier by hierdie Comenso plaas
ons bankbesonderhede. Of jy kan my WhatsApp op die post, is my nommer. En jy, dankie vir almal wat ek sien hier saam staan te praat. Mense gister weer, 'n ouetjie in Windhoek. Hy moet kom. Hy wil selfmoord pleeg. Nou moet ek vir so 'n mens nee sê. Ek kan nie onverantwoordelik wees en ja sê en ek kan nie vir hom kos gee nie. Kom ons wys dit. As mense wat sê, "Man, jy kan." Een vrou het ook eendag so. "Jy kan vir hulle beter kos gee, jy kan dit." Toe sê ek, "Okay, wat is jou adres?" Sê ek, "Kom laai hulle Sondag by jou af, gee hulle gou een keer kos." Toe verdwyn sy van Facebook af. Besop wat ons sê. Mense, ons is in 'n game, ons het nog nooit opgegee nie. 33 jaar, 34 jaar, ek en my vrou, dus dit begin het, dat ons mense help wat swaar kry. Ons arme mense altyd help. Ons traai, ons sê ja, maar ons baie keer nie moet ja sê nie. Daarom kom ek vandag by jou. En ek het 'n uitroep. Soek maandeliks wat jy jou commit. En jy raak 'n vernoot. Hoor gemooi, jy raak 'n vernoot van School of Fire. Ek wil hê jy moet my bel, want jy's 'n vernoot. Jy kan vir mense sê daar in jou besigheid, ek is 'n vernoot van School of Fire. En ek help hulle oplei. Baie dankie dat ek met julle kan gepraat het. Dan is julle deel van Matteus 28 vers 19. Die Here seën julle. Ek gaan nou by die comments ook plaas, maar ek sal like as jy my stuur. Ek wil jou naam lees, ek wil oor jou bid. Jy betaal nie vir gebed, jy hoor tog mooi, maar ek wil oor jou bid, ek wil dit doen. Mense, maar as jy gee, belangriker is, jou hart moet by Jesus wees. En dan vra ek mense wat kom met, moet verantwoordelike mense wees. Onthou, ons werk vir God. Jy moet 3 maande voor die tyd kennis gee, sê ek gaan ophou. Want ons doen dit vir die Here. God is mos nie maar net 'n ouetjie nie. God is God. En daarom is ons vir hom kom met, ons gaan vir hom gee, kan ons mos net vir hom sê, Here, ek draai vas, ek gaan 3 maande kennis gee. Ons hardloop nie net weg nie, ons doen iets. Dankie. Die nood is groot, daar sê Tommy ook, oral is nood groot. Pieter, prys die Here. Pieter, dankie vir die laaste milies is op, wat jy vir ons gebetaal het tot hier, dankie daarvoor. Die Here seën julle almal, en hy is verskriklik lief vir julle. Moenie vergeet wat ek jou nou gevra het, het gaan oor God. Hierdie God wat so gemaak het, dus daar 'n aarde, dit gaan oor daardie God, en hoor gou, iemand wat van God leen sê, sal nooit tekort hê nie. Wil jy nie vir God leen, nie leen nie, saai, vir God gee nie. Die Here seën.